So yeah guys, do me a favor, like, comment and subscribe guys. Hit die subscribe button en asseblief support my channel. Want ek is net hier om vir julle te help, laat my channel groei, dat ander mense kan kyk, dat ander mense die woord kan ontvang wat ek vir hulle wil gee. Okay guys, die enetjie wat ek nog vir julle gaan sê, die enetjie mag dalk nie so belangrik vir julle is nie. Want ons maak ons te veel staat op ons eie gevoelens, op ons eie destinations, op ons eie dinge wat ons vir onsself wil. Ons maak te veel staat op tyd. Ons maak te veel staat op ons eie. Ons maak te veel staat op die dinge wat ons vir onsself wil hê. Audio Jungle. Ja, nou vir julle lees hy 'n enker. 'n Enker is mos hy ding wat die boot vashou. Okay, jy sien mos hy pyl nie. Ek weet nie 'n gewone pyl. Hy mos geheg aan 'n boot. Nee. Nou, as jy op die water is, as jy op die storm is, die storm is maar net die life. Die tough times in die life, en die mense wat jou, wat sleg sê van jou, hy is tough times. As jy deur tough times gaan, by die huis of buite die huis, nou, die lewe is mos maar tough. En wie sê, hy is op die boot, nou die boot het sy, nou die ketting en die anker wat die boot vashou. Daar is sulke rotse onder die see, man. Nou die rede hoekom hulle hy anker. 'n Anker is mos iets wat jou vashou, man. Ek is om siek te raak, oh, liewe koue het. Okay. Maar anker nie, is iets wat jou, wat jou, wat jou siek, wat jou, ah, wat vir jou, jou vashou. Dat die wind nie vir jou kan dra as jy oorrompel nie. Hy is 'n anker, mens. Anker is iets wat jou vashou. Wat ek vir julle wil sê is, die rede hoekom hy boot nie kan omswaai nie, hoekom 'n boot nie omgedoop kan word nie, is omdat hy vasgeanker is. Omdat hy safe is, vasgeanker in die grond is. Hy anker nie, is vasgehaak in die rotse onder die see. Nou, dat is dieselfde in die lyf van mense. God is julle anker. Nou, as jy vir God het as jou anker nie, dan gaan jy nie meer bang is nie. Nee. Jy gaan nie, oké, jy gaan 'n bietjie bang is. Want jou anker kan jy nie sien nie. Is onder die grond, is in die see, jy kan jou anker sien nie. Maar jy weet net, dis iets wat jou vashou is. Jy moet net weet in jou gedagtes, nou, ek is safe. Ek het iets wat my vashou. God hou vir my vas. God hou vir my vas. God is my anker. As ons in hy belief. As ons belief, as ons geloof het in God in, dan sal ons baie opgaan. Dan sal die waters rustig raak. Ons moet nie bang wees nie. So guys, anker is baie belangrik. Ons moet weet dat God in jou lewe beweeg. 'n Anker is iets wat jou vashou, mense. So asseblief mense, kry 'n anker in jou lewe, 'n anker, jou anker is God. Nou as jy nou 'n anker in die see ingooi, maar hy hak nie vas aan die klip nie, hy hak nie vas in die klip nie, hy beweeg in die sand in. Hy gaan mos nie, jou anker gaan mos nie standvastig wees, jou anker gaan mos nie vassit nie. Hy is standvastig, want God is standvastig. Die woord van God is standvastig. Die woord van God kan nie beweeg nie. Die woord van God is so, as in die begin en is die einde tot die einde toe. Die woord van God sal nooit, die woord van God sal nooit ouder raak nie. Liewe mense, ek is 'n bietjie siek, man. Ek dink ek raak verkoue. Maar ek moet nog steeds hierdie video vir julle maak en julle kan sien. Dat julle kan weet ook en nee. Ek is om vir julle te help en ek gaan my beste gee om vir julle te help. So guys, God is julle anker, mense. In alle storms, hy is daar, in alle tye. En die goeie ding van God is, hy is nooit weg, hy is altyd daar vir jou. Jy moet net vir hom vra vir guidance, jy moet net vir hom vra vir die ding wat jy soek van hom. Hy is al wat jy wil, dat is al wat jy moet doen. En God sal baie beïndruk wees met jou. Alles net 'n klein chaptertjie. Ja, elke liewe oggend. Jy moet vir God ook wys, nee, hy is willing om te leer, hy is willing om gered te wees van hom. Maar mense, my neus is nie lekker nie. En begot, like, wys vir hom, like, jy kan, man. Jy wil. Maar jy wil God wys, nee, man. Al gee jy vir God 10%, al gee jy vir hom 5%. Maar jy moet net vir hom wys, nee, jy try jou beste om jou beste te gee. Because jy kan nie vir God iets vra en verwag. Jy gaan nou net so stil sit. Jy gaan nou net stil sit. En jy gaan maar nou kyk hoe God vir jou gaan seën. Nee, dit werk nie so, jou seën werk nie so nie. Vra vir God, glo in God en receive van God. Nou vra vir God wat jy wil hê. Vra vir hom wat jy wil hê. Glo in hom dat dit vir jou gaan gee. En receive. Maak reg om te receive. Jy kan nie vir God vir iets vra en jy het nog nie reg gemaak om te receive nie. Maar as jy vir God, as jy vir iemand iets vra, as jy 'n nuwe kar koop, maar jy het nog steeds jou ou kar in die yard, waar gaan jou nuwe kar staan? Jou nuwe kar gaan mos nie 'n plek hê om te staan nie. So daai is die ding, mense. Jy kan nie vir God vir iets vra en jy maak nie reg om te receive nie. Ons moet reg maak om te receive. So guys, dis 'n kort video. Hy is net 'n voorbeeld gewees hoe God julle anker is in julle lyf. Nou, nie vergeet die mense, God is julle anker en hy sal altyd daar wees vir jou. Maak nie saak wat nie. Yeah guys, I see you in the next video. Peace. Stay humble in the wins. Stay hungry in the losses. That's how legends built. Yeah.